Goeiedag allemaal, dit is weer Theo en ons is nog steeds bezig om te praat oor die liefde van God in jou, agape liefde. Ag, moet nie moeg raak hiervan, want hierdie kan jou hele leven en omstandighede verander. Hierdie wonderlike, onbeskryflike liefde wat God vir elkeen van ons het, daardie agape liefde, daardie diepgaande agape liefde wat geen perke of grense ken nie, is die grootste genadegawe wat die Here aan ons geskenk het. En dit is hierdie liefde, agape, wat ook in ons moet wees vir ons naaste, ons medemens, almal met wie ons daagliks paaie kruis op een of ander manier, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En weer eens, die baie belangrike vraag, wat is die karaktertrekke wat ek in my agape liefde moet toon teenoor my naaste, my plesion? Ja, en die Here dra dit duidelik en sonder twyfel aan ons oor in 1 Korintiërs hoofstuk 13. Maar ek wil eerstens met u iets deel. Een van ons gereelde luisteraars het gisteroggend, nadat sy na die oordenking geluister het, die volgende boodskap aan my gestuur. Sy het gesê, "Môre vir jou, ek faal. Ek kan nie so lief hê nie." En weet jy wat? Ons almal faal in ons strewe om volmaak te wees. Ons faal soms in ons vertroue, ons geloof en ons hoop, ons verwagting. Ons faal in ons heiligmaking. Die Here sê, wees heilig want ek is heilig. Ons faal in ons gehoorsaamheid. Ons faal in ons gebedslewens. Ons faal in ons agape liefde teenoor ons naaste. En so kan ons aangaan. Maar waarin ons nie mag faal nie, is ons aanhoudende, doelgerigte strewe om in al hierdie dinge volmaak te wees vir die dag wat voorlê. En is een van die redes hoekom Jesus sê, gee ons vandag ons daaglikse brood. En dan, die 2 of 3 maal wat ons vandag daarin slaag, is wat die Here grootliks behaag. Dit is wat hy in sy almag en genade raak sien. Nie so seer die 6 of 7 maal wat ons daarin faal nie. Want wanneer ons daarin faal, dan is dit sy genade wat vir ons genoeg is. Wanneer ons bely en dan staat maak op sy krag om ons verder te help om nie weer te faal nie. Dit gesê, kom ons val weg met die volgende eienskappe van hierdie agape liefde wat teenoor ons naaste ons plesion moet openbaar. 1 Korintiërs 13 vers 4. Die liefde is nie jaloers nie. Nou die Griekse woord vir jaloers is zelou wat in hierdie konteks dui op 'n persoon wat kook van afguns op iemand as gevolg van wat hierdie iemand is of wat die hierdie iemand het. Hierdie afguns kan later lei tot haat en woede teenoor so 'n persoon, hè? Hierdie zelou, jaloesie, word duidelik vir ons beskryf in Handelinge 7 vers 9. Wat sê daar, en die aartvaders, dis die broers van Josef, was jaloers op hom en het hom verkoop na Egipte. En hierdie jaloesie van hierdie broers het hulle selfs laat lieg oor sy dood toe hulle dit aan Jakob oorgedra het. Sommige van die broers word self asof hom van hierdie jaloesie Josef doodgemaak het. En daarom kom ek nou en ek vraag jou, kyk so bykie na hierdie spieel, die spieel van jaloesie, die spieel van zelou. Wees eerlik met jouself. Wat sien jy? Kom ons kyk na die volgende opdrag van Jesus ten opsigte van jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde praat nie groot nie. Nou die Griekse uitdrukking vir praat nie groot nie is perpereiomai, wat dui op iemand wat net oor homself, sy vermoëns en sy dade wil praat. En nie eintlik omgee wat ander wil of kan sê nie. Iemand anders kan probeer om die gesprek in 'n ander rigting te plaas, maar hierdie persoon sal altyd terugkeer na sy eie vernuf en vermoëns. Ag, ek is seker u ken so 'n persoon. Weet daardie persoon, maak nie saak wat jy oor praat nie, is altyd die persoon wat sê, ek sê altyd, ek het dit gedoen. As jy iets noem, het hierdie persoon altyd iets beters gehad of iets groters gehad. As jy praat van 'n verlies, het so 'n persoon altyd 'n groter verlies gehad as wat jy het. Is dit nie irriterend om in so 'n persoon se geselskap te wees nie? So kyk so bietjie in hierdie spieël, die spieël van praat nie groot nie, die spieël van perpereiomai. Wees eerlik met jouself. Wat sien jy?
Nou kom ons kyk na die volgende opdrag van Jesus ten opsigte van jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde is nie opgeblase nie. Nou die Griekse uitdrukking vir is nie opgeblase in hierdie konteks is phusio, wat dui om op opgeblaas te wees met trots, met hoogmoed en ydelheid wat lei tot arrogansie en disrespek teenoor ander. Kan jy sien naby kom dit aan praat nie groot nie? Is dit nie waar nie? Hierdie is nie opgeblase nie. Fusiho is daar die ydele trots op wat jy is en dit wat jy het. Weet jy wat? Alles wat ons het of alles wat ons is, kan in een oomblik van ons af weggeneem word. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê die woord hiervan, Psalm 101 vers 5. Hy wat heimlik van sy naaste kwaad spreek, hom sal ek vernietig. Hy wat hoog van oë is en trots van hart, hom verdra ek nie. Spreuke 6 vers 17. Die Here haat trotse oë, alleenagtige tong en hande wat onskuldige bloed vergiet. Kyk so bietjie in hierdie spieël, die spieël van is nie opgeblase nie, die spieël van phusio. En wees eerlik met jouself, wat sien jy? 1 Korintiërs 13 is dit die Here aan ons gegee om daarna te streef om sy beeldtenis en sy gelykenis te wees. En ons mag nooit ophou strewe daarna nie. Ons kan en mag agape liefde nie minag of probeer om dit te omseil nie. Ons moet onthou hoe begin 1 Korintiërs 13 in die Bybel. Al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie en al die geheimenisse weet en al die kennis, en al sou ek al die geloof hê, sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al sou ek al my goed uitdeel en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Kom ons gesels môre verder oor hierdie wonderlike uitdaging van die Here aan ons. Agape plesion. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Here, dankie dat ons kan streef daarna om u beeldtenis en u gelykenis hierin te wees. Dankie Here, dat wanneer ons faal in ons strewe hierna, dat u ons genadig is, o Vader, wanneer ons dit bely en weer eens 'n voorneme neem, ek gaan agape liefde toon. Dankie daarvoor, Here. Amen.